Dr. Louis Dupesani, bestuurder van productieadvies en ontwikkeling bij de Nationale Wolkweker, praat vanochtend oor wat veeboeren te doen staan indien een droe winter in die vooruitzicht gesteld wordt. Dit is deel 1 van 2 delen waarin Louis goeie raad aan boeren gee oor hoe hulle om hulle self en hulle kuddes tijdens die wintermaanden te beschermen. Neem ook kennis dat die NWKV gereeld hul veebestuursacties op hulle webwerf www.nwga.co.za beschikbaar stel. Ja, die winter mee voer en as groot gedeelte in die Ooskaap, wat tot dusver nie baie wonderlike reën ontvang het nie. En een mens hoop regtig dat hier in maart maand en april maand die Ooskaapenaars baie goeie reën gaan ontvang. Uit die hart van die saak, as dit nie gebeur nie, en niemand wil hê dat het so moet wees nie, maar as dit nie gebeur nie, dan gaan hierdie komende winter en die nawinterperiode gaan een moeilike tyd wees. Net om te sê hoekom dit een moeilike tyd gaan wees. Hier in die 1990s is daar baie goeie droogte navorsing op Grootfontein in Middelburg gedoen. En daar is, tydens daai navorsing is daar bewys dat daar een baie goeie verwantskap is tussen die klimaatstoestande aan die einde van april en die rest van die seisoen in die Ooskaapgebiede. En hierdie verwantskap was een 70% verwantskap. So, as het die einde van april droog was, was die kans 70% dat het gaan droog bly tot die volgende reenseisoen begin. En daar was net een 30% kans dat hierdie droogte toestande opgehef sal word. So, hierdie verwantskap is baie, baie sterk. So, boere moet voorbereid wees dat as het teen die einde van april, middel april, einde van april, as die weidingstoestande ondergemiddeld is, dat hulle definitief na 'n plan moet kyk hoe om vee te ontlaai. Want jy kan regtig dan net oorwinter met die voer wat op die veld is met 'n verminderde veegetalle, met 'n kleiner veestabel. En dan is het belangrik dat jy op die korrekte manier ontlaai. Ons het ook so'n artikel geplaas op die webwerf van die Nationale Wolkwekers, maar ek gaan net gauw vinnig weer hierdie ontladingsproces gaan om te sê wat is die belangrike goed om te doen. Nommer 1 is, speen lammers vroeg en neem hulle weg van die ooie af, neem hulle na voerkraal toe, gee hulle eerder daar voer en verkoop hulle. Maar het is belangrijk om die ooie, om die lammers vroeg te speen. Nou, uit die aard van die saak, as jy baie suksesvol wil wees met vroeg speen, is het baie belangrijk om kruikvoer te gee. So ek wil voorstel dat as boere een bykie moeilike toestande het met die lammers wat nou binnenkort gebore gaan word, dat hulle definitief moet oorweeg om kruikvoer te gee. Daar is baie goeie kruipvoerrantsoene op ons webwerf en alternatieve kruipvoertechnieke, so mense kan gerus daarna gaan kyk. Dit was die bestuurder van productieadvies en ontwikkeling by die Nationale Wolkwekers, Dr. Louis Dupesani. Louis gesels morgenoggend verder oor die baie belangrike onderwerp. Net weer die webbladse adres, dis www.nwga.co.za.